Ek is Gerard Grobler. Ek is die ondervoorsitter van Ermelo Oos Boerevereniging. Die saadjie is so 7 jaar terug geplant en ons het daaroor geherkou en geherkou. Hier's baie boere daar in die omgewing. Hier is verskillende goed, maar almal moet 'n kans hê om te kan aangaan. En ons het dit goed gedink om 'n hooidag te hou om al die boere te kan bemagtig met 'n praktiese demonstrasie om vir hulle te wys wat is daar buite. Die meeste van die boerderye in die omgewing is gemengde boerderye. Dit het 'n skaap, bees en 'n saai fasiliteit. Almal van ons maak, ons bly op die Hoëveld, ons moet hooi maak, anders kan die winter nie deur nie. Ons het suurveld in die omgewing, so goeie kos in die winter is noodsaaklik. Hartlik goeiemiddag julle. Janeman Roberts hierso. Ek boer hierso om Ermelo. Ek het 'n vennootskap boerdery daar by Demokratie, Madevu Farming Investments en dan 'n familieboerdery. Ons staan vandag hierso by die eerste hooidag van Ermelo Oos Boerevereniging hier op Smithfield Plaas by die Groblers en soos julle kan sien, is 'n pragtige dag hierso vandag. Ek glo al die produkte hier is pypprodukte. Ons het goeie nadiens met die masjiene. Maar alles wat vir my ook nog uitstaan, is die ou krone. Ek was bevoorreg om self in Duitsland te kon wees in die kronefabrieke om te gesien hoe bou hulle die goed en die kwaliteit en die attention to detail, soos die Engelsman sê, topgehalte produkte. Ons is in die Holland is vandag hierso by Ermelo se eerste hooidag, 'n publieke hooidag, waar 'n paar fabrikate te mekaar opgeweeg word, en ons is baie bly om hierso te kan wees om ons hooimaak toerusting te kan tentoonstel aan al die boere wat kom kyk het. Ek dink dit is baie belangrik vir die ouens om bietjie masjinerie te mekaar op te weeg, sien wat kan die masjinerie vir hulle bied en wat op die ou end vir hulle dalk 'n beter besluit kan laat neem wat se toerusting om te koop. En dan ja, ek dink blootstelling vir ons is in die Holland van ons masjinerie baie belangrik. Goeiemiddag, ek is Leon Du Plessis, ek is die president van Agri Mpumalanga. Ek dink daar soos die is uiters belangrik vir boere dat hulle ingeligte besluite kan neem en hier het hulle die geleentheid om na 'n wye verskeidenheid reeks masjinerie te kan kyk, demonstrasies te kyk. Dit is ook baie belangrik dat die boere op grondvlak en die boereverenigings sulke dae reël. Die boere op grondvlak het 'n spreekbuis nodig deur die strukture wat ons het, boereverenigings tot provinsiaal tot nasionaal, sodat die boere op grondvlak se stemme gehoor kan word. Ek dink landbou in Suid-Afrika het nie 'n toekoms sonder georganiseerde landbou nie. Ons het strukture nodig van Agri Mpumalanga, van Agri SA en van al die ander geaffilieerde provinsies van Agri SA om aktief betrokke te wees en om landbou en die toekoms van landbou te verseker. Ek wil graag vir TWK Agri baie dankie sê. Hulle is ons hoofborg. Hulle het ons gehelp om die meeste van die verrigtinge te kan bewaarheid. Ons het al die groot trekkermaatskappye hier vandag waar ons baie trots is op en dit is 'n voorreg om almal hier te hê. Enige persoon is welkom om ons te kontak. Ons het 'n Facebookblad. Ons het telefoonnommers daarop. Julle kan ons direk kontak.